Liewe vriende, julle weet wanneer 'n sneeuvlokkie op sy eie is, is hy maar baie klein en kan hy nie vreeslike verskil maak nie. Maar wanneer 'n klomp sneeuvlokkies aan mekaar vashit, dan kan hulle sterk genoeg wees om verkeer tot stilstand te laat kom. En ek dink met gelowiges gaan dit ook so. Ek dink baie keer voel ons maar klein op ons eie. Maar weet julle, wanneer ons gaan saam staan as gelowiges, kan ons regtig 'n impak maak op die samelewing waarin ons bly. Ons kan 'n verskil in die wêreld maak wanneer ons gaan saam staan. In die Bybel noem ons ook die liggaam van Christus. Ons is veronderstel om saam te werk. Nou ek gaan DF Sondag die 19 Februarie gaan ek meer hieroor gesels en ons sien baie uit daarna om julle daar te sien.